Dis hy regstreeks hier van die Standard Bank Klankbank af het ons vir meneer Pieter Kreer. Nou meneer Pieter Kreer is CVO skool Vivo, die skool waarvoor alles hier gedoen word en waarvoor ons hierdie fondse insamel. Hy is die skoolhoof van CVO Vivo. Meneer Pieter, vertel ons bietjie van CVO skool Vivo. Waar kom dit vandaan en waarvoor staan CVO skool Vivo en wat is julle visie en missie? Môre Wimpie. Ja, CVO Vivo is 'n unieke skool. Dis 'n skool wat in die hartjie van die Bosveld is en wat ook staat maak op sy gemeenskap, soos wat ons nou sien hier by die Boerebemarkingsdag. En ja, ons staan vir Christelike volkseie onderwys en ek dink dit is vir ons uiters belangrik dat ons weet waarvoor ons staan en waar ons ook vandaan kom en ook waarna toe ons op pad is. Ek dink die Christelik is vir ons ononderhandelbaar. Ons kultuur is vir ons uiters belangrik en ja, ons streef daarna om uitnemend te wees in alles wat ons doen, hetsy in die sport, kultuur en alles wat ons aanpak, soos ook hier op die Boerebemarkingsdag. Daar's hy, dan wil ek ook net gehoor, het die skool koshuisfasiliteite, hoe werk julle met mense wat ver bly wat graag hulle kinders in die skool wil sit? Ja, Wimpie, ja, die CVO skool hierso op Vivo beskik oor pragtige koshuisfasiliteite en ons nooi enige persoon wat belangstel om sy kind hier by ons in te skryf om met die skool kontak te maak. Dit is 'n pragtige omgewing en dit is enige kind se droom om in hierdie koshuis te wees. Meneer Pieter, vertel ons bietjie hoe werk dit om 'n kind by CVO skool Vivo in te skryf en dan ook watse kwaliteit onderrig het julle en watse eksamen skryf julle daar by julle? Ja, Wimpie, dit is vir ons belangrik dat ons weet met wie ons werk hierso. So ons inskrywings gaan gepaard deur ons kantoor, onderhoude word met ouers gevoer en dit waarvoor ons staan is vir ons belangrik en dit moet ook uitkom in ons onderhoude en ons toelatingsbeleid hierso. Ja, wat die skool aanbetref, akademie vir ons eerste prioriteit. Die kinders se die geleentheid wat ons vir hulle moet gee om die wêreld in te gaan is vir ons baie belangrik en daarom skryf ons ook die Onafhanklikheidsraad se eksamen aan die einde van die jaar, die IEB soos wat hy bekend staan. En tot dusver het CVO skool Vivo skitterend gevaar die afgelope klompie jare, 100% slaagsyfer. Ja, en ons kinders doen goed as ons hulle uitstuur van die CVO skool. Enige suksesverhale al sover van kinders wat by julle matriek geskryf het in die buitewêreld was wat verder gaan studeer het? Ja, al die kinders wat by ons in die verdere rigtings gaan studeer, het sy op universiteite, colleges ensovoorts, vaar skitterend en die aanpassing is geen probleem vir hulle nie. Hulle doen baie goed en ons het verskeie persone wat kan spog met verskeie grade en ander belangrike dinge waarmee ons hulle in die wêreld instuur. Daar's hy, daar hoor julle dit nou van meneer Pieter Kreer af, hoof van CVO skool Vivo, waar hierdie dag alles gaan om fondse in te samel. Soos wat ons weet, dis ook 'n private skool en daar's geen staatssubsidie wat ontvang word nie, as gevolg van die feit dat ons 'n private skool is, Afrikaans sprekend is, volkseie kultuur het, wat vir ons baie belangrik is en ook Christelike geformeerde waardestelsel het en daarom sal ons nooit 'n staatstoelaag kan kry nie, want hulle staan nie meer daarvoor nie. En daarom moet ons nou vir onsself sorg en self die dinge doen en dit is waar hierdie dag gaan en waar al hierdie fondsinsamelings gaan. Meneer Pieter, as mense wil inskryf by julle, waar kry jy julle kontakbesonderhede om met julle in aanraking te kom? Wimpie, ja, hulle kan by ons op verskeie plekke, die Facebook is ons gereeld op, Instagram is ons ook op, so en dan kan hulle maar die CVO skool Vivo se advertensieblaaie ook volg. Dit is vir ons belangrik dat u so gou as moontlik inskryf en ja, maak werk daarvan. CVO skool is 'n unieke skool. Dit is die skooltjie in die Bosveld en elke kind kan hier uitstap met baie trots in sy hart as hy deel was van CVO Vivo. Meneer Pieter, grade, hoe werk dit? Is dit van watse graad tot watse graad? Is dit hoërskool en laerskool saam en voorskool saam? Kan jy vir ons net 'n bietjie daaroor inlig? Ja, Wimpie, ons is baie uniek wat dit aanbetref. Ons het begin met 'n baba klas, daarna het ons ons kleuterskool met ons grondslagfase, dan ook die laerskool tot en met graad 7 en dan ons hoërskool wat strek van graad 8 tot 12, wat vir ons baie unieke geleenthede bied en baie spesiaal is vir ons kinders. Baie dankie, meneer Pieter. Baie dankie ook dat ons so trotse skool in ons area ook kan hê en dankie dat jy die voortou daar neem en sorg dat al die dinge in plek is en mag CVO skool Vivo net groei van krag tot krag. Dan sê Wimpie, baie dankie, en dan wil ek ook net van die geleentheid gebruik maak om al ons borge, ons uitstallers, almal wat hier is vandag in besonder dankie te sê. Dankie dat u u harte oopmaak vir ons CVO skool Vivo. Ons waardeer dit opreg en ja, dit is alles ten bate van ons kinders. Baie dankie daarvoor.